Agting en waardering. Levitikus 19 vers 32 sê: Vir 'n grysaard moet jy opstaan, eerbied betoon aan 'n bejaarde en ontzag hê vir jou God. Ek is die Here. Ons ouers verdien agting. Hulle het meer deurgemaak, opgeoffer en geleer as ons. Hulle harde werk was grootliks maar vir ons. Nou is dit tyd om dankie te sê, om aandag en moeite terug te gee. Wys jou waardering op die volgende maniere. Erken hulle inset in jou lewe. Sê byvoorbeeld, as julle darm nie vir my studies betaal het nie. Gesels oor die lekker tye van julle kinderjare. Blaai saam deur die fotos. Luister na hulle stories. Vier julle lewe saam. Respekteer die verskille tussen die generasies. Glo wat jy glo, maar moenie hulle waardes afmaak nie. Hulle het dit geglo en dit het vir hulle gewerk. Stel belang in hulle verlede. Vra uit oor hulle lewe en oor die familie. As hulle heen gaan, gaan al daardie inligting verlore. Vra hulle om hulle lewensloop of memoirs neer te skryf. Vra raad, vra 'n resep. Hulle het steeds baie om te bied. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om my ouers of skoonouers of ander seniors in my lewe te eer op eenvoudige en praktiese maniere. My blote teenwoordigheid en belangstelling erken reeds hulle waarde. Amen. Die Here seën jou.